Middag, jammer dat ik kom nou weer terug. Die All Black partijkie het bietjie langer aangehou as wat ek gedink het. Maar die Springbok partijkie is nog beter as die All Black partijkie. Okay, alright. Okay, that's a good start, yes. Kan ek het hierdie geleentheid gebruik om vir Suid-Afrika en die Springbokke te sê, baie geluk met die wereldbeker, julle verdien dit. Julle het die Engelse uitgehaal, soos die Engelse die All Blacks uitgehaal het. Maar baie geluk aan die Springbokspan en aan hulle ondersteuners. Jammer oor my video, my film daar is verby. En vir almal in Suid-Afrika, geseënde Kersfees en 'n voorspoedige 2020. Baie dankie julle. Oh, I love it. Oh, this is it. It's time to get up.